Die SHKP het na afloop van sy nasionale kongres verlede week aangedui, hy gaan in die toekomst op sy eie aan verkiesings deelneem. Is dit meer as 'n bedekte dreigement? Die ANC kon sedert 1994 tydens verkiesings altyd staat maak op sy alliansievenote die SHKP en Kusatu. In ruil hiervoor het verskeie amtsdraers van die SHKP hoë poste gekry in die parlement en ook die kabinet, terwyl Kusatu 'n groot invloed op regeringsbesluite kon uitoefen. Hierdie verhouding is egter op die rotse, met Kusatu wat byvoorbeeld weier dat president Jacob Zuma sy geleenthede toespreek. Ook die SHKP is krities oor Zuma en het nou aangekondig die partij sal voortaan verkiesings onder sy eie vaandel aandurf. Die politieke ontleder Dr. Piet Kroukamp sê hierdie uitsprake moet aan die hand van die leierstryd tussen ANC-presidentskandidate Nkosazana Dlamini Zuma en Cyril Ramaphosa gesien word. Hulle dink as hulle die ANC minstens waarsku oor die waarskynlikheid dat die feit dat hulle kan wegbreek, dat die effect kan hê op die stempersentasie of die persone wat uiteindelik vir die ANC stem. En jy hou die optie van 'n koalisie voor met partye buite die ANC, dan dryf jy as het ware weer 'n wig in, of 'n verdere wig in tussen Dlamini Zuma en Ramaphosa, en jy laat die duidelik blyk dat jy die mense wat vir Dlamini Zuma gaan stem, jy stel hulle voor 'n keuse. Jy kan julle steun vir haar volhou, maar die waarskynlikheid dat julle verkiesing gaan verloor, word al hoe groter, of Ramaphosa nou die meerderheid het of nie. Die feit bestaan is, as 'n verdere faksie van die ANC wegbreek, is daar wesentlike kans dat die ANC onder 'n absolute meerderheid in die verkiesing in 2019 gaan eindig. Die SHKP en Kusatu het destyds 'n bepalende rol gespeel in Zuma se verkiesing as president van die ANC. 10 jaar later blyk dit Zuma dieselfde fout as oud-president Thabo Mbeki gemaak deur hierdie vennote van hom te verwaarloos. Hy kon nie die alliansie bymekaar hou nie. Jacob Zuma kan nie die alliansie bymekaar hou nie. En ons dink partykeer dat die alliansie is nie so belangrik nie. Maar die feit bestaan is, ons het nou in die geval van 2 presidente gesien. As jy nie die alliansie bymekaar kan hou nie, word jy wesentlik bedreig, politiek bedreig, en dis wat nou weer gebeur. Die geskiedenis herhaal homself hier. Pieter, is dit noodwendig 'n slegte ding as die SHKP uit die alliansie tree? Hang af van wat se hoekie af kyk. As jy van die oppositie se hoek af kyk, enigiets wat die ANC verswak is goed, maar vir die ANC nee. Die 3-partye alliansie, die regerende alliansie, kom al uit die 1980s uit met die stigting van Kusatu. En die 3-partye alliansie was grootliks verantwoordelik vir die politieke omwentelinge wat ons in die vroeë 1990s gesien het. So daar's baie daar's 'n historiese band tussen die partye wat strek van die vroeë 1980s af, maar na 1994 het daardie gom wat hulle bymekaar hou het verswak. Jy weet dit wat hulle bymekaar gehad was die stryd teen apartheid. En ons het in 2007 by Polokwane gesien dat jy weet hulle kan bymekaar kom as iets hulle bymekaar hou, en in daai tyd was dit die stryd teen Mbeki. Na 2007 dis baie moeilik om te sien wat hulle bymekaar gehou het. Wat sal hulle nou eintlik kan bereik op hulle eie in 'n verkiesing? Bitter min, Lorenzo. Hulle het nie die infrastruktuur van Kusatu nie. Hulle het Kusatu wat 'n vakbond federasie is wat homself beroep op al die vakbonde wat reg oor die land versprei is, wat georganiseer is. Weet Kusatu is georganiseer. Die ANC het hoeveel honderde takke oor 9 provinsies, streke. Hulle het strukture. So die SHKP is glad nie in daai liga nie. Ons het verlede week by die konferensie gesien dat hulle het provinsiale verteenwoordiging, maar hulle is glad nie so groot en georganiseer soos wat hulle nou buitentoe wil hê mense moet dink hulle is nie. En die rede daarvoor is dat hulle vir baie jare geparasiteer het op die rug van die ANC. Jy weet, hulle leiers is in die kabinet opgeneem. Daar was bitter min omset van leiers gewees. Weet, Jeremy Cronin wat nou weg is, is die eerste. Maar wat gaan gebeur met daai LPs, die ANC LPs wat ook lede van die SHKP is? Ons sal moet sien of hulle ernstig is hier. Ek reken nie hulle is ernstig om die verkiesing op hulle eie te gaan veg nie. As jy hulle verklaring lees en hulle die verklaring na afloop van die konferensie uitgereik is. Dis ook nie baie duidelik dat hulle sê ons stig nou af, ons gaan ons die egskeringsbureau. Jy weet hulle dis weet Piet Kerkamp sê ook daarso, en ek dink hy is heeltemal reg. Dis bietjie van 'n dreigement in die ANC se rigting om te sê luister, ons het die opsie om dit te doen, maar ek reken die ANC sal bietjie deur hulle storie sien. Kom ons sê hulle stig af en hulle begin hulle eie politieke beweging buite die 3-partye alliansie. Met watter ander organisasies of partye sal hulle moontlik 'n koalisie kan vorm? Wie deel hulle ideologie? Waarskynlik bietjie nader aan die EFF as enige ander party, maar mense gaan moet sien tot hoe mate hulle ideologie kan verkoop. In die afgelope paar jaar, die SHKP in die eerste plek, die SHKP se rol histories in die 3-partye alliansie was bietjie van die intellektuele tuiste van die bevrydingsbeweging. Jy weet, hulle het gekom met nuwe ekonomiese idees, hulle het gekom met idees oor
maatskaplike en sosiale kwessies. Maar hulle het die sosialisme en die kommunisme en daai idees wat hulle waarvoor hulle eintlik staan het, het hulle bietjie agterweeg gelaat. So weet hulle gaan hulle self moet vestig buite die ANC dampkring en hulle gaan 'n ideologie aan kiesers wil verkoop en moet verkoop. Weet wat gaan hulle beter doen as die EFF of die DA of die ANC? So dit gaan baie moeilik wees vir Blydel om eintlik op hulle eie te gaan. Dink jy president Jacob Zuma is bekommerd hieroor? Ek bedoel hy het hulle so nodig gehad toe hy verkies is as president en intussen het hy hulle die jeugliga, die vrouliga so verswak dat jy hulle omtrent nie meer kan herken nie. Wel jy is heeltemal reg, het jou vinger op die probleem gesit. Hy het al daai organisasies verswak. Voor 2007 was Kusatu was 'n baie sterk autonome organisasie tot en met Zwelin Zuma waar hy uitgeforceer is deur die Zuma faksie. Vir die SHKP was voor 2007 ook 'n baie sterk autonome organisasie wat gereeld sy eie standpunte voorgehou het, maar na Jacob Zuma die jeugliga, die vrouliga geneutraliseer het, het hy dieselfde gedoen met die SHKP deur verblyde hulle kabinette te trek. Jy weet, hulle het gewoond geraak aan die goeie lewe, smart karre, ministerswonings en dies meer. So hulle het bietjie van hulle identiteit verloor. Ouse Solly Mapahila wat die adjunkpresident is of die eerste sekretaris is, probeer bietjie daai autonomiteit terugkry. Maar ek dink dit is baie moeilik vir 'n party wat vir baie lank, minstens 'n dekade of meer, absoluut afhanklik van die ANC vir oorlewing was. Dink jy die SHKP bly binne die drie party alliansie indien Cyril Ramaphosa verkies word aan die einde van die jaar? Ek dink so. Ek dink dis baie duidelik dat Cyril Ramaphosa word gesteun deur die SHKP. Hy was verlede week 'n spreker gewees daar, so baie sterk uitgevaar teen korrupsie. Bedekte waarskuwing in president Jacob Zuma se rigting. So sou Cyril Ramaphosa president word, sal die SHKP bly, maar die vraag gaan ons weer dan vra na die verkiesing aan die einde van die jaar, wat hou die alliansie bymekaar? Dit kan nie altyd net dis nie meer apartheid nie, dit kan nie altyd, weet hulle moet 'n gedeelde vyand kry op hierdie stadium het hulle dit nie. Pieter, baie dankie vir jou tyd vanaand. Na die volgende handelsflitse kyk ons na 'n paar koerant voorblaaie en ook na belangrike internasionale nuus. Bly ingeskakel.